Boekies. Vandag leer ons drie nuwe letters. Ons leer die letters M, N en O. Kom ons begin. Hier is die letter M. M is 'n vrolike letter. Die letter M sê mm. Kom ons sê dit saam. Mm, mm, mm. M is vir muis. Die muis stap sag en kyk nuuskierig rond. Hy hou van kaas. Muis begin met M. M is vir mielie. 'n Mielie is geel en lekker. Ons kan 'n mielie eet. Mielie begin met M. M is vir maan. Die maan skyn helder in die nag. Hy lyk rustig en mooi. Maan begin met M. Kom ons sê dit saam. M, muis. M, mielie. M, maan. Julle doen dit uitstekend. Jy het vandag die letter M geleer. M is vir muis, M is vir mie, M is vir maan. Kom ons leer nog 'n letter. Hier is die letter N. N is 'n vrolike letter. Die letter N sê mm. Kom ons sê dit saam. Mm, mm, mm. N is vir nar. Die nar maak snaakse bewegings. Hy laat kinders lag. Nar begin met N. N is vir nes. Voeltjies woon in 'n nes. Die nes is sag en veilig. Nes begin met N. N is vir naels. Naels kan lank en mooi wees. Ons hou ons naels skoon. Naels begin met N. Kom ons sê dit saam. N, nar. N, nes. N, naels. Julle doen dit uitstekend. Jy het vandag die letter N geleer. N is vir nar. N is vir nes. N is vir naels. Kom ons leer nog 'n letter. Hier is die letter O. O is 'n vrolike letter. Die letter O sê O. Kom ons sê dit saam. O, O, O. O is vir olifant. Die olifant is groot en vriendelik. Hy swaai sy slurf. Olifant begin met O. O is vir oond. Ons bak kos in 'n oond. Die oond maak kos warm. Oond begin met O. O is vir orgel. 'n Orgel maak mooi musiek. Ons hoor note speel. Orgel begin met O. Kom ons sê dit saam. O, olifant. O, oond. O, orgel. Julle doen dit uitstekend. Jy het vandag die letter O geleer. O is vir olifant. O is vir oond. O is vir orgel. Mooi so. Maatjies, vandag het ons die letters M, N en O geleer. Baie mooi gedoen. Môre leer ons die volgende drie letters.